Musiek net na die nuus was die van Snotkop, Niks kan my stop en die heuwels fantasties en welkom het ons nou gebring by ons gesprek met Gerda Visagie van Hartenbos Apteek. Goeiemôre Gerda en welkom hier by ons. Môre Cathy en soos gewoonlik welkom aan al ons luisteraars. Nou Gerda, vandag gaan jy met ons gesels oor 'n baie groot vraag. Hoe verbrand ek meer vet? So ek weet julle bied die dieet waarvan almal praat nou al vir baie jare aan en dat julle ook al baie trofees vir julle kliënte se goeie resultate gekry het. Maar hoe help julle iemand wat nou ten spyte van die regte eetgewoontes nog steeds sukkel met daai rolletjie? Cathy, die navorsing wat ek op hierdie onderwerp gedoen het, dink ek gaan my net so baie help soos wat dit baie luisteraars gaan help, want ek sit in dieselfde posisie. Jy kan na iemand kyk en dan kan die persoon vir jou heeltemal, soos die Engelsman sê, in shape lyk. Dit lyk asof daai persoon geen ekstra gewig saam met hulle dra nie. Die probleem is, min van ons het die voorreg om iemand kaal te sien. So as jy voor die spieël gaan staan en jy sien hierdie ring of hierdie muffin om die middellyf, beste manier is om 'n maatband te vat. Vergeet van jou skaal, gebruik 'n maatband. As daar vet sit en dit gebeur veral na 50, moet jy onthou, dis die simptoom van 'n ongesonde liggaam. En jy moet, dit bring ons dan nou by die volgende ding. 'n Mens se liggaam se, as jy oorgewig is of as jy daai ring het, moet jy onthou, jy het 'n gesondheidsprobleem ergens. En die probleem is gewoonlik hormonaal van aard. So jy kan nou, soos ek, die grootste effort insit om gesond te eet, jou metabolisme te verhoog, te oefen, jou water te drink, te sorg dat jou maaltye reg is. Maar as jy nie na jou hormone kyk nie, dan gaan jy hierdie probleem optel. Want daar is hormone wat 'n mens laat gewig optel, dan is daar hormone wat jou laat gewig verloor. En die hormoon wat jou laat gewig optel, is insulien. En ons weet daar's al baie daaroor gepraat, maar baie van ons ignoreer dit net eenvoudig. In die teenwoordigheid van insulien sal jy nie die ring om jou middellyf verloor nie. Daar's nie 'n manier nie, want die ander hormone wat jou help om gewig te verloor, skakel af wanneer die insulien in jou bloed te hoog is. So hy is letterlik die skakelaar en die geheim tussen 'n regte gesonde liggaam, want ek bedoel, jy kan tot jou liggaamsmassa-indeks vat en hy kan perfek onder 25 lê. As jy bietjie ouer is, dan mag hy 'n bietjie hoër wees. Maar solank as wat jy daai ring om jou maag het, daai omtrek om jou maag te hoog is, dan weet jy, het jy 'n insulienprobleem. Ja, en mens sê so maklik, ag, wel, ek word nou maar ouer. Ja, wel, ek het 3 of 4 kinders gehad, of jy weet, dan mens neem dit so half aan as, nee, wat dis maar natuurlik. Yes, ons het daai ring om die maag het ons nog altyd aan ouderdom gekoppel, en dit is nie die geval nie. Hailstorm gaan vir ons musiek maak, Here's to Us, en dan hoor ons by Gerda wat om te doen omtrent oormatige insulien. We could just go home right now, or maybe we could stick around for just one more drink. Oh yeah. Get another bottle out, let's shoot the breeze. Sit back down for just one more drink. Oh yeah. Here's to us, here's to love, all the times that we messed up. Here's to you, fill the glass, because the last few days have gone too fast. So let's give them hell. Concentrate. To us breaking up without us breaking down. To whatever's coming our way. Here's to us, here's to love. All the times that we messed up. Here's to you, fill the glass. 'Cause the last few days have gone too fast. So let's give 'em hell. Wish everybody well. Here's to us, here's to love. All the times that we messed up. Here's to you, fill the glass. 'Cause the last few nights have gone too fast. If they give you hell, tell 'em forget themselves. Forget here's themselves. To us. Here's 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 to love. Here's to us. Everybody well. Here's to us. Here's to love. Here's to us. Here's to us. Dis 16 minute na 10 en ons gesels met Gerda Visagie van Hartenbos Apteek en vandag gesels ons 'n bietjie oor insulienweerstandigheid. So Gerda, hoe nou gemaak? Ons sit nou met daardie rolletjie waar ons hom nie wil hê nie, daar om die middellyf. Wat kan ons doen om ons insulienvlakke, wat jy nou vir ons sê is die hoofoorsaak van insulienweerstandigheid of vir die vet om die middellyf, wat kan ons maak om dit te verlaag? Kathy, heel eerste wil ek sê dat as jy nie beplan nie en jy sorg nie dat daar variasie in jou maalt, as ek praat van beplanning, praat ek van rondom maaltye en 'n bietjie stadiger begin leef, want ek bedoel, teen hierdie verskriklike tempo wat ons leef, is beplanning ontsettend moeilik. En dan moet jy jou kos varieer, want die oomblik wanneer dit vervelig raak, gaan jy nie by dit bly nie en gaan dit nie vir jou moontlik wees om jou pizzas, jou verfynde koolhidrate, jou wegneem etes, al hierdie verbergde suikers, die stop by McDonald's en by Steers en by Kentucky. Jy gaan nie in staat wees om dit te kan doen as daar nie beplanning in jou lewe is nie. So ons hoef nie eers te probeer om die riglyne te gee as jy nie dit heel eers te doen nie. En ek sien dit in my eie lewe. Jy gaan nie daai hongerstoppers kan stop nie. Daai ding wat jy in jou mond druk net om hierdie hongerpyn en hierdie naar gevoel wat jy het omdat jy 8 ure laas geëet het. Jy gaan dit nie kan stop nie. So as jy dit gedoen het, dan kan jy begin om te beplan en reg te eet, by jou maaltye te bly. Dan nog riglyne is: moet nooit proteïene en suiker meng nie, want ons wil mos nou praat oor hoe stop jy hierdie verskriklike insulienvlakke. Die oomblik as jy proteïene en suiker meng, soos 'n hamburger en 'n Coke. So jy sit met twee koolhidrate daar saam met die proteïene. Die protein patty is die proteïen of die patty is die proteïen en die broodjie en die Coke is die suiker. Dit spike jou insulien baie baie meer en dis een van die redes hoekom wegneem etes so gevaarlik is. Die ander ding is as jy byvoorbeeld jou eie hoender by die huis maak en ek weet almal is lief vir die kombinasie van mayonnaise en blatjang wat hulle om die hoender sit. Hy is so lekker omdat hy het smaakmiddels in wat die meeste van die tyd MSG is, om jou smaak te verbeter, en dit kan, die teenwoordigheid van hierdie MSG en excitotoksine kan jou insulien tot 200% meer spike as wat jy 'n gesonde maaltyd geëet het. En dan moet jy natuurlik sorg dat as jy al hierdie ander smaakmiddels wegvat, waarmee gaan jy dit vervang? Jy gaan dit vervang met goed soos bessies. Jy gaan moet sorg dat jou vesel in jou program baie hoër is, want dit help ook met insulien. En ek bedoel, ons sien dit met die dieet waarvan almal praat, wat ons nou al vir 20 jaar aanbied, dat insulienweerstandigheid is 100% geneesbaar as jy reg eet. Dan moet jy jou stres verlaag. Hoe verlaag jy dit? Deur te oefen. Al is dit 10 of 20 minute per dag, want net daai 10 of 20 minute per dag. Ons het nou net gepraat oor hoe wonderlik die regte begin in die oggend jou hele dag bepaal. Want jy het dopamien, serotonien, noradrenalien afgeskei terwyl jy geoefen het en ons moet onthou dat stres op sigself verhoog insulien. So die oomblik as jy daai 10 minute of 20 minute geoefen het in die oggend, dan het jy klaar insulien in die nek ingeslaan. En dan moet jy nou nog net reg begin eet. En dan kan jy jou groenteekapsules, jou berberine, jou kaneel, jou Vitamiin B kompleks en jou mineraalaanvulling bysit, omdat mense wat hoë insulienvlakke het gewoonlik 'n tekort aan Vitamiin B. en minerale het. Kan jy miskien ook net vir ons verduidelik presies wat is insulienweerstandigheid? Miskien as 'n mens dit nou verstaan, dan help dit jou om die beter keuses te maak. Ja, 'n ander naam vir insulienweerstandigheid, Cathy, is prediabetes. So dis 'n vreeslike genadige diagnose, want hy sê vir jou, luister, jy beter nou iets doen of jy gaan 'n diabetes word. Nou wat is insulienweerstandigheid? Dis wanneer die insulien in jou liggaam te hoog raak as gevolg van die feit dat jy te veel suiker inneem. Want elke keer wanneer jy suiker inneem, moet die pankreas insulien afskei. En dan sy doel is, die insulien se doel is, om die reseptor op die sel oop te sluit, sodat die suiker van die bloed af binne in die sel kan ingaan. Maar nou leef jy so ongesond en eet jy so baie verfynde goed, dat hierdie arme pankreas kan dit nie hou. Hy weet nie ater of mater nie, want hy moet die hele dag 'n klomp insulien afskei. En dan begin hierdie reseptore op die sel desensitiseer. So hy steur hom nie meer aan die insulien nie. So hy maak nie meer die deurtjie van die sel oop, sodat die bloedsuiker kan ingaan waar hy moet wees vir jou om energie te hê nie. En dan word jy insulienweerstandig. En as jy eers daai vlak bereik het, is jou volgende, as jy nie iets doen daaraan nie, is die volgende ding wat jy in die oë staar is diabetes tipe 2. Ai Gerda, wat jy nou eintlik nou vir ons sê, dis alweer nie iets wat met ons gebeur nie, dis iets wat ons aan onsself doen. Absoluut, Cathy. Ja, terwyl ons nou so gesels oor hoe om onsself op te pas, hier is nog 'n paar groot waarhede. Early B saam met Adam, Ken jou waarde, en dan sluit ons ons gesprek met Gerda Visagie van Hartenbos Apteek af. Ons gaan net stil staan vir 'n oomblik by die simptome van insulienweerstandigheid. Word deel van ons Facebookblad vandag nog. facebook.com/SFM streek. Yo, sy was 'n decent kind, sy het nie nog baie goed gepraat nie. Sy was nie soos die anders nie, sy was nooit op die straat nie. Nooit gelyk van visits nie of op en af met braatsies. En as sy jou sal greet, dan doen hy kindernakies. Maar ergens in haar smile was iets net nie gaan nie. Ek kon het spot, maar ek wou haar net nie vra nie. Van buitekant het dit gelyk soos alles is net love, maar die verhouding was nie duidelik tussen die toppie en die tannie nie. Van kantie leef die kind 'n troublesome lewe, sy moes haar eie toppie veg vir haar tannie se lewe. En kyk, haar tannie is liefde blind, sy soek 'n man in haar lewe. Haar tannie wys haar jy moet loop, want stel die almal tevrede. Sy bewe, trane rol, sy pak toe haar klere, so haar broertjie op die kop en sy kap maar 'n sewe. Bel haar ou soos waar is jy nou, ek soek jou nou in my lewe. En dis hoe dit begin, dis waar het alles gebeur het, yeah. En sy hou aan probeer om die donkerte te keer, but all she really wants is to fly away. En sy voel sy verdien, sy wens haar hart word raak gesien. Oh well, I guess soon she'll fly. Okay, sy bly nou by hom vir 'n tydjie, was alles fine. Maar soos die tyd stap, sien sy 'n change in die guy. Van hom suggestion was sy moes by die huis reside, terwyl hy uitgaan en hard werk op by 9 to 5. Die guy het langs gekry, sy huis was skoon, sy klere was gewas. En as sy uit die span uitkom, man, wag 'n warme bad, yeah. Elke Sondag was sy favorite plate geslaat. Hy het gelewe soos 'n koning, sy het gewoon, man, alles was sharp. Maar skielik, sommer skielik, sien sy ouetjie op haar gou. Sy's in 'n queue by die winkel, hy dink sy het 'n ander ou. Die tee wat sy met liefde maak, dit proe nou sommer flou. Plus sy moet hoor, sy maak die effort om haar mooi te hou nie. Hy los sy lunch nou by die huis, sy mou nie. Kom so laat die bad water is koud nie. Sy favorite plate is nou die hond se sousies. Plus die TV praat die meeste, hulle sien nie die fout nie. According to haar het sy hom niks gedoen nie, maar according to hom word niks reg gedoen nie. Sy het 'n ou soos haar pa, but it looks like she can't see the truth. Van sy het die wonde soos haar ma nie, but she still being abused. En sy hou aan probeer om die donkerte te keer, but all she really wants is to fly away. En sy voel sy verdien, sy wens haar hart word raak gesien. Oh well, I guess soon she'll fly Yeah, away. As jy sit in hy situasie vandag, gaan ek op my knieë en ek bid vir krag, nie om terug te slaan nie, is om uit te stap. Van girl, hy breek jou af en sonder hom is beter af. En alles hy die broodwinner en sy geld maak jou world better. Forget it, baba, jy deserve better. Yeah, my hart se boodskap wil ek nou vir jou oordra, nou. Is van die dal af, baby girl, ken jou waarde. En sy hou aan probeer om die donkerte te keer, but all she really wants Is to fly away. En sy voel sy verdien. Sy wens haar hart word raak gesien. Oh well, I guess soon she'll fly away. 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 She's gonna fly away. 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 She's gonna fly away. Musiek van Early B en Adam, "Ken jou waarde", baie wysheid in daardie stukkie musiek. Gerda, wat is die simptome van insulienweerstandigheid? Ja, Kathy, as jy byvoorbeeld nou nie kan laboratorium toe gaan om die vastende insulien toets te laat doen nie, want onthou, dis nie die toets wat jy apteek toe gaan, gou jou vinger prik nie. Daar's 'n groot verskil. Daai toets wat jy by die apteek doen, kan nie toets of jy insulienweerstandig is nie. Ons kan wel met die ELIM kan ons sien wat die stand van die pankreas is. En dis juis hoekom ek besluit het ons moet hierdie praatjie hou, want dit is ongelooflik hoe baie mense voor my sit waar ek nie 'n idee sou gehad het dat hierdie persoon insulienweerstandig is nie. Weereens nommer 1, ek kan nie hulle maag sien nie. So maagvet verseker 'n simptoom. Verder as jy, wanneer jy klaar geëet het, iets soets moet eet, is dit 'n simptoom. As jy baie goed voel en minder geïrriteerd voel as jy 'n soet dingetjie geëet het, is dit 'n simptoom. As jy ten minste een keer in die nag moet opstaan om te gaan urineer, is dit 'n simptoom. As jy, soos wat die dag vorder, blurry vision of jy sukkel om ordentlik te kan sien hier na die einde van die dag toe, dis ook 'n simptoom. So daar's baie goed waarna jy kan kyk en ignoreer of daadwerklik iets daaraan doen. En ek wil dit net weer sê en oh, ek bedoel, ons het regtig 20 jaar se bewyse daarvan dat die dieet waarvan almal praat, die manier hoe die ouens eet wanneer hulle op ons 11 weke, 12 weke program is, genees insulienweerstandigheid 100%. Even as jy 'n tipe 1 diabetes, dis hoe drasties dit werk of kragtig dit werk, kan dit jou insulienvlakke binne 'n week na 10 dae so aanpas dat jy moet jou spuit toediening aanpas. En ons het etlike voorbeelde in die apteek. Ek maak gewoonlik van hierdie mense se kaarte maak ek afskrifte en dan haal ons nou net die persoon se naam uit om dit anoniem te hou sodat jy kan sien hoe hierdie persoon se suiker afgekom het die oomblik wanneer hulle reg begin eet. Maar onthou, die beplanning is van kardinale belang. So voor jy nie na jou program elke dag gaan kyk het en besluit het hoe jy hierdie plan in plek gaan sit nie, gaan dit moeilik wees. Gerda, net 'n vinnige ding. Ek het een keer 'n persoon raakgeloop wat beter begin eet het en die resultaat was dat die persoon nou nie meer die insulien inspuitings in daardie dosis nodig gehad het nie. En dit het nodig geword vir die persoon om nou terug te gaan dokter toe om nou die ding te hanteer en aan te pas. En die besluit wat die persoon geneem het, was op die uiteinde van die dag om maar liewer die gesonde eetplan te los, want dit interfereer met die insulienbehandeling. Ja, so ek kan nie glo wat jy nou vir my sê nie, maar jou kop moet reg wees. Ja, jou kop moet reg wees. En ons moet dit ook die oomblik as 'n diabetes by ons inskryf. Dis die eerste ding wat ons vir moet sê, is jy moet onthou, as jy insulien spuit, moet jy nou definitief, jy moet eintlik meer as een keer 'n dag toets, want die insulien, ag, die suiker kom so drasties af dat ons kan die persoon in 'n hipoglikemie insit as hy nie weet wat sy bloedsuikertelling is nie. So dis hoe ons het etlike voorbeelde, soos ek reeds gesê het, waar die persoon van die insulien afkom. Nou is hy net op die pille. En as hy lank genoeg met die program aangaan en sy gewig afbring en sy midrif kleiner maak. Dis hoekom jy 'n maatband nodig het en nie 'n skaal nie. Dan kan die persoon van die pille af ook kom. Alles baie goeie nuus. Dit hang net van onsself af. Gerda, waarna kan ons luisteraars volgende week uitsien? En dan gee dan sommer ook net vir ons julle kontakbesonderhede en waar ons luisteraars weer die inligting in hierdie praatjie van vanoggend in die hande kan kry. Kathy, hulle kan dit kry op Hartenbos Apteek Dieet. Ons gaan volgende week, ons het so 'n week gelede het ons gesels oor grense van daai fantastiese boek. En ek wil hê ons moet volgende week praat oor om nie crisis management te doen of panel beating te doen nie, maar te begin by die core en dis by ons kinders. So hoe stel jy grense vir jou kinders om te verseker dat hulle hierdie gebalanseerde groot mense word wat vir die samelewing aanwins en nie 'n las is nie? Ons sien uit na daardie gesprek, Gerda. Lekker week verder vir jou en dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie, Cathy, en weer eens dankie aan ons luisteraars. Ons waardeer julle tyd. The GWM M4 is a compact crossover much loved by moms or high school graduates. Its raised ground clearance makes it a confident runner in the urban jungle or on gravel roads. The interior hosts an abundance of entertainment features and makes sure that the road trip never gets boring. For a limited period only, you can purchase the GWM M4 at a discounted price of only R172,400. Terms and conditions apply. Available at GWM George, corner Harry and Langenhoven Street. Contact 044 803 7900. GWM. Focus, dedication, specialization. Van die kus tot in die Klein Karoo omgewing. Vanaf Uniondale tot Ladysmith. SFM. Wie is jy en wat het geword van die man wat my kon verstaan, wat my kon laat praat? Ek dink nie eers jy weet wat jou stilte aan my doen. Hoe moet ek dit vertrou? Daar's 'n ysberg om jou. Onthou ons mooi begin, die liefde trek mens in. Dit maak 'n mens soms blind, kan ons mekaar weer vind? Waar is dit alles nou? Voel jy dit ook in jou? 'n Bitter berou, ek mis jou. Dit vat net een woord dan smelt ek in jou arms. Dit vat net een soen dan sing my hart weer warm. Draai om en kyk vir my, ek het wat jy soek en jy kan alles in 'n oomblik verander. Dit vat net een dans dan seël dit al my wonde. Dit vat net een kans, vergeet van al die sonde. Draai om en kyk vir my, ek het wat jy soek en jy kan alles in 'n oomblik verander. Dit vat net een. Kan liefde so verander in stof en wegwaai, al ons spore toemaak en ons gisters laat wegraak. Verlange sit nie meer vlak in jou oor en ek mis dit nou so, die siel in jou oor. Onthou ons mooi begin, die liefde trek mens in. Dit maak 'n mens soms blind, kan ons mekaar weer vind? Waar is dit alles nou? Voel jy dit ook in jou? 'n Bitter berou, ek mis jou. Dit vat net een woord dan smelt ek in jou arms. Dit vat net een soen dan sing my hart weer warm. Draai om en kyk vir my, ek het wat jy soek en jy kan alles in 'n oomblik verander. Dit vat net een dans dan seël dit al my wonde. Dit vat net een kans, vergeet van al die sonde. Draai om en kyk vir my, ek het wat jy soek en jy kan alles in 'n oomblik verander. Dit vat net een. Dit vat net een. Dit vat net een woord dan smelt ek in jou arms. Dit vat net een soen dan sing my hart weer warm. Draai om en kyk vir my, ek het wat jy soek en jy kan alles in 'n oomblik verander. Dit vat net een dans dan seël dit al my wonde. Lekker. Langs Yzerfontein se baai wag die spouse op die kaai. Die skuite kom die hawe in, al vangs word afgelaai. As die visse blink in die son, begin die manne bier oor die son. Want Snoek se kind is koningskos as hy gebraai word oor 'n drom. Almal dans die Weskus Kwela, want almal is mos goeie pelle. Wanneer die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. Almal dans die Weskus Kwela, van Opiwi tot by Mandela. Ja, as die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. Kus langs van Elandsbaai tot op die strand van Lambertsbaai, trek die manne heel dag krewe uit. Die kreefies is om die draai. Die mense kom van wyd en suid, al pak die strate vol. Elke man nou maat op sy eie tyd, want vanaand hou ons jou luid. Almal dans die Weskus Kwela, want almal is mos goeie pelle. Wanneer die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. Almal dans die Weskus Kwela, van Opiwi tot by Mandela. Ja, as die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. Vanaf die strand hier in Langebaan, langs die kole op 'n somersaand, met 'n glasie stewig in die hand, kuier Weskus vriende saam. As ons dans op oujaarsaand en 'n vastrap vul die vloer, weet ons weer ons sal terugkom om by die Weskus in te loer. Almal dans die Weskus Kwela, want almal is mos goeie pelle. Wanneer die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. Almal dans die Weskus Kwela, van Opiwi tot by Mandela. Ja, as die vuur weer brand op 'n Weskus strand, dan kuier almal saam. 90.1 George, Mossel Bay, Hartenbos, Albertinia, Knysna. Woke up today with your song ringing in my ears. You know the one you gave me. Another year is come and gone, and we're still here. No ordinary love, not just another sunrise like a thousand times before. Whoa. And knowing you're beside me, it's worth a million times or more. And I feel good today. It's the way I always feel with you. And I feel good today. And you make me wanna be, make me wanna be with you. When I think of you, spring is here every way. Oh, baby, you're incredible. You sweep me off my feet every single day. You know, darling, this is magical. Like just another sunrise, like a thousand times before. Whoa, and knowing you're beside me, it's worth a million times or more. And I feel good today. It's the way I always feel with you. And I feel good today. And you make me wanna be, make me wanna be with you. There ain't no better feeling. You got me. times before. Whoa, and knowing you're beside me is worth a million times.